Ek is Sharadel en jy luister Mielie FM. Vandag is ons hierso saam met Annie van Asizo. Nou Annie en haar pa, soos wat ek reg verstaan, het 'n app ontwerp vir besighede. Hoe gaan dit, Annie? Dit gaan goed, dankie. Baie dankie dat ek hier kan kom kuier. Ag, dis dankie dat jy gekom het. Annie, kan jy ons so klein bietjie meer vertel oor die app wat jy ontwerp het? Ja, ons het dit ontwikkel vir besighede wat sodat hulle hulle dienste kan beheer. Dan kan hulle mooi sien wat aangaan, maar dis ook vir kliënte om te sien wat gaan aan met die diens, soos waar in die proses dit is. Soos daar's 'n klein progress bar wat die kliënt en die besigheid kan sien om te sien waar presies in die proses, soos wat jy 60-60 tracking doen. So jy kan sien. So dis regtig nogals maklik om te gebruik vir die verbruiker. Ja. Yes. Ja. Okay, en sê gou vir my, is dit net vir groter besighede? Kan klein besighede gebruik maak daarvan? Wie is julle teiken audience eintlik maar? So groter besighede kan dit gebruik. Besighede wat met spanne werk en hulle het teams en wat ook al, maar ons het die kleiner ouetjie in gedagte gehad toe ons dit gemaak het. So dit is vir die vroutjie wat koekies bak by die huis en van die huis af verkoop en die plumber wat nie 'n hele span het nie en Ja, so enigiemand. meer die kleiner besighede eintlik maar die teiken audience van julle app. Ja. Okay, en dan oor julle nou met die kleiner besighede te doen kry, is dit moeilik om op te stel? Is dit maklik om op te stel? Wat is julle proses daarmee? Dis maklik. Dit is so opgestel dat mens dit alleen by die huis kan opstel. Maar vir die mense in Bloemfontein, ek is meer as bereid om uit te gaan en 'n koffiedate te maak en in daai koffiedate tyd sal ek kan die besigheid opstel en al die jobs laai en dan kan hulle al van daar af dit gebruik. Ag Jessie, dis regtig merkwaardig wat julle doen en ek wil net sê baie dankie vir jou tydjie wat jy vandag gemaak het om hier so by ons uit te kom. Baie dankie.